fly me the night train. Cray you in Johannesburg, Craigia in Bloemfontein. Dis hier waar Piet by my en Jules troue gespeel het op hierdie stage agter my, daar onder die Universal sign. But you shut down all the honky tonks tonight. You say to the privilege if they only knew. You used to say the highway was your home. En dit wys net vir die tipe ou wat hy was. Paar jaar gelede het Piet hier in die Aasvol Klap opgetree en ons was hier gewees die aand en Piet het net hier buitenkant, toe het hy vir my gesê, hoorie, die dag wanneer julle twee tot trou kom, moet jy my bel. Ek gaan verseker op jou troue kom speel. En dis die type ou wat Piet was, hy was baie vrygewig. Hy het series uitgedeel, hy het klere uitgedeel en hy het ook sy tyd uitgedeel. Ek het hom toe so jaar later gebel, toe sê ek van Piet, ek en Jules staan op trou, die datum is die 13de April 2013, en hy het nie gehuiwer nie, hy het net gesê hy is daar. Hy en Jonathan het gekom, hy het gespeel op die troue, en dis een dag wat ek nooit sal vergeet nie. Toe hier in die laat 90's, toe hoor ek op een manier ergens, toe hoor ek die song Suitcase Vol Winter. En dit was die eerste Afrikaanse liedjie wat my rarig aangegryp het. Hier was iemand gewees wat gesing het oor iets wat saak maak. Daar is een story gewees, daar is pijn betrokken gewees. Dit is nie hierdie typiese bubblegum, spookase muziek en die doef-doef type ding wat ons deesdae hoor nie. Dit is iets wat my laat dink het. En ek het nou probeer uitvind wie is dit, wat gaan nie aan? Toe verneem ek dis Piet Botha. Toe ek bietjie meer gaan lees, toe sien ek Piet Botha is ook in die band Jack Hammer. En ek het my missie gemaakt om die man te ontmoet. Toe in, ek denk het was 99, 2000 daar ergens, toe Piet en Jonathan hier kom speel in Bloemfontein, en het was by die Sterrewag Theater gewees daai tyd. Deesdae is dit die Planetarium. Maar die aand voor die tyd was my verjaarsdag gewees, dit is 'n Sondag. En ek het die aand op die internet geklim en op die Jack Hammer website gaan rondkrap. En dankie Brian Curran, jy het Piet sy nommer daarop gehad vir 'n rukkie. Ek het die foon gevat, ek het vir Piet gebel die aand. En vir hom gesê, hoor jy, ek kom kyk môre aand jou show. Hy was heel in die veld geslaan, sy eerste vraag was, waar het jy my selfoonnommer gekry? Sê ek vir my, ek sê jou môre aand vertel. Sê vir my, cool, kom na die tyd. Moe sê my wie jy is en dan koop ek vir jou bier. Na die fateful aand in die Sterrewag Theater het daar vriendskap gesmee tussen my en Piet en Johnne. Soveel so dat as hulle Bloemfontein toe gekom het, dan my foon gewoonlik gelei. Dan sit Piet wat vir my sê, hey jongens, ons is op die pad, ons sien jou nou. In die jare het hy gewoonlik vir my gevra, saans, dan wil Johnne uitgaan na die tyd, ons was oorals in Bloem, al wat die klub is. Dan het my gevra, hoorie, sal jy vir Johnne oppas, sal jy hom veilig terugbring by die huis. En dit is precies wat ons gedoen het, ek en Johnne was uit Night on the Town, dan kom ons terug, en ek sal nooit vergeet nie, een ochend, hier 3 uur, 4 uur se kant, toe ek vir Johnne terugvat, toe kyk hy my, toe sê vir my, bro, what time is it? Sê ek vir my, it's 4 in the morning, sê ek, oh, the hammer's gonna lose it. Kom ons terug daar, Piet was aan die bed gewees, hy het wakker geword, weirdste ding wat ek in my leven gesien het. Hy het opgestaan, net in sy onderbroek, daar gaan sit in 'n stoel, sy pyp opgesteek, en ons het gesit in chat oor die son opkom. Dit is die type ou wat hy was, weet hy, hy het nooit sy shit verloor nie, en as hy het verloor het, dan het hy dit op 'n mooi manier gedoen. Maar Piet was altyd, jy weet, hy was streng. Ek het gesien hoe hy vir Johnno preek, ek het ook al 'n slag of 2 deur geloop, maar hy doen dit uit liefde. En dis wat ons altyd sal waardeer van Piet. Straight shooter, to the point, jy weet, hy het sy bad tye gehad en hy het sy bad shit gedoen, maar what a character, ek meen, ek het nog nooit iemand soos hy ontmoet nie. Hy was uniek gewees, hy was the hammer. En ons gaan hom mis, verseker.
Hierdie documentary, Piet Botha, The Road. Hierdie is a labor of love. Dit wys vir Piet soos wat hy was. Met mense, party van ons kunstenaars, weet hulle, het 'n stage persona, en dan het hulle persona van die stage af, en dan by die huis is iemand anders ter. Hierdie ou, Piet Botha, hy was dieselfde gewees. On stage, van stage af, tussen sy fans, backstage, wherever. Hy was dieselfde ou. Solid, a solid character. En hierdie documentary wys dit so mooi. Dit wys die Piet wat ek geken het. Dit wys die Piet wat ek mis. Ek het vir Piet gebel Vrydag. Vra ek vir hom hoe gaan dit? Sê meneer, dit gaan nie te goed nie. En ons het gechat en hy het vir my gesê hy sal met die Maandag weer bel. En twee dae later, daai Sondag te kry die tyding. So ek is gelukkig, ek het nog 'n laaste keer met hom gechat. Maar ek mis hom verskriklik en ek wil net sê Willem, dankie vir wat jy en die crew gedoen het met hierdie documentary. Die dag wanneer die verlange erg raak, sal ek hierdie uithaal en ek sal kyk daarna. En ek sal so 'n bietjie van daai tyd sal weer terugkom na my toe. Jy het vir Piet regtig, regtig sy essence gecapture in hierdie ding. En daarvoor sê ek dankie. So as jy nog nie die ding gekry het om te kyk nie, maak 'n plan, kry hom in die hande, kyk hom. As jy 'n vriend was van Piet, as jy 'n fan was, as jy nooit 'n show van hom gesien het of jy was by hoeveel gigs, kry hom, kyk hom. Herken die Piet wat ons geken het. Raak steady bra, raak steady.